Diego, ons sien al hoe meer dat digitale boerdery al hoe groter word in die Suid-Afrikaanse landbou. Nou, Bayer het natuurlijk Climate Field View as 'n platform bekendgestel. Kan jy ons vertel, Climate Field View, hoe gaan dit 'n boer help om meer winsgewend te boer? Boere boer nie net meer met gewasse nie, hulle boer nou deesdae met data. So al sy masjinerie genereer data, of jy nou daarvan weet of nie. En met FieldView kan ons die data basis op één platform inbring. Je kan je planterdata inbring, je toedelingsdata van je spuit en ook van je kunstmestrooier. En dan as je stroperdata nou bykom, dan kan ons nou hierdie data analyseer en vir die boer baie ingeligte, help om ingeligte besluite te neem van sy eie data af. Nou, soveel tendense, soveel verskillende platforms. Wat maak Climate FieldView so aantreklike platform? Ek dink FieldView is 'n baie aanpasbare program. Dis maklik om te gebruik vir die boer. En omdat hy so aanpasbaar is, kan jy enige toerusting basis in sy data inbring. So ons maak gebruik van die FieldView Drive. So die drive plak basis op die diagnostiese poort in van die masjinerie. As hy 'n GPS en ISOBUS het, lees ons die data direk van daar af en dit word outomaties in die cloud vasgevang. So, dit is die makkelijkste manier om het te doen. In die verlede moes boere dit fisies met 'n stokkie gaan aflaai en inlaai in 'n platform. En so, dit is nog steeds moontlik met FieldView om het op die manier ook te doen, vir alles jy historiese data wil inbring, maar FieldView maak het makkelijker vir die boere. En omdat die data onmiddellik beskikbaar is, kan die boer basies besluit te neem van dit, wat hom help om datagedrewe besluite te neem op die plaas. Jy het net nou gesê, boere boer deesdae met data. Hoekom is data vir die moderne boer so belangrik? Weet jy, die tegnologie het al so gevorder geraak. So die moderne masjiene wat nou beskikbaar is, neem baie meer akkurater data. So nie net is jou GPS-sein beter nie, maar jou akkuraatheid van die opbrengssensors is ook baie beter. En omdat ons nou platforms soos FieldView het, waar ons al die verskillende databronne by een plek kan inbring, insluitende jou grondchemiese, fisiese data, kan jy met FieldView baie interessante besluite neem. Jy weet, so jy kan eintlik sien hoe jy cultivars presteer teen 'n spesifieke plantestand op 'n spesifieke grondsoort. En dit is baie kragtige inligting vir 'n boer om dan sy seisoen te plan vorentoe, jy weet. En nie net om beter te besluite te maak, maar ook om meer winsgewend te boer. Ja, dit klink vir my na 'n kragtige stuk gereedskap om jou doeltreffendheid natuurlik ook op te skerp. Absoluut.